Okay, ons is live. Hallo, hallo, hallo. Welkom. It's Friday. Dis Vrydag. Baie welkom by nog 'n live. Let asseblief wel op dat ek dalk, ek besluit nog daaroor, gaan my lives skuif na YouTube toe elke week. So gaan maak asseblief seker jy subscribe op my YouTube channel, want al my lives gaan soontoe skuif en ek kort regtig net 'n paar mense om dit nog te doen. So ja, welkom by een van die laaste lives op TikTok totdat hierdie algoritme goed uitgesorteer is. Gaan ek so 'n bietjie 'n breek vat van TikTok af. Ek gaan meer fokus op YouTube en al daai lekker dinge. So ja, as jy my gevolg het op TikTok, asseblief gaan subscribe op my YouTube channel ook. Dit sal baie help dat ek daar ook dan eventually kan live gaan en met julle daar kan chat. Maar vandag, wat praat ons vandag? Baie welkom. Ek praat hierso van Suid-Afrika af. As jy ook kyk en jy het nou net gejoin, sê daar vir my, waar join jy vandaan? Dit is lekker bewolk hierso. Dit het gister gereën. Dit gaan dalk die naweek ook reën. So ja, ek sit hierso al klaar in wintersklere. Ek begin al die winter dread. Maar as jy nou net gejoin het, sê daar vir my hallo, sê waar kyk jy vandaan? En vandag praat ons letterlik, ek het soos 'n hele presentation voorberei. Ek is eintlik super trots op hierdie live. Ek is baie excited. Ons praat vandag oor die Legacy Builders program en wat presies is dit nou eintlik? Jy weet, almal praat hierso oor die Legacy Builders program en niemand weet wat dit is en sulke shit nie. So, Dylan, jy's onbeskof. Ek hoop nie jy soen jou ma met daai mond nie. Wat ek net gou-gou jou gaan blok hierso, want jy is 'n onbeskofte vark. Ja, so ek weet nie wie van julle het al gehoor van die Legacy Builders program nie en sulke goed. So as jy al van dit gehoor het, sê daar vir my ja in die comments, dan weet ek presies. As jy nie het nie, dan gaan ek vandag vir jou so klein bietjie meer in detail vertel presies wat dit is, want baie mense dink die Legacy Builders program is letterlik net 'n online course to sell another course, of dit is net digital marketing, of dit is dis net make money online content of sulke tipe goed, jy weet. Maar Legacy Builders program is actually iets baie baie meer waardevol en super super huge. En vandag hoop ek jy is gereed laat ek jou mind kan blow, want toe ek dit eers begryp en besef wat 'n mens hierso actually het, toe begin dinge net al hoe meer vir my beter sin maak ook, en dit maak ook die lewe beter. Ek meen, if not, why not? Die lewe is klaar so kak genoeg, nê. Nee. Okay, so eerstens, ek wil gou-gou by jou weet, behalwe nou vir daai comment wat daar vieslik was, wat presies dink jy daar buite is die Legacy Builders program? Wat jy het nou al gehoor van dit en jy het nou al baie goeters geluister van dit en gaan explore, en almal daar buite weet mos altyd alles van hoe dit werk en wat dit is en al sulke lekker dinge. So wat presies dink jy is dit? Ek sal baie graag wil weet. Drop daar in die comments vir my, wat dink jy is dit? Want ja, vandag, soos ek sê, gaan ek jou mind blow. Goed. Nou vir my presentation het ek 'n green screen nodig, soos jy kan sien. En ons gaan werk met o, hier is alles sommer al klaar. Okay, mooi. Yes, dit is super cool. Okay, so eerste ding is, wat presies is die Legacy Builders program? Nou, almal het dit al gehoor, almal het al gehoor van dit, die $900 daily blueprint, wat, maar nou niemand het al vir jou gesê presies wat dit is nie, is ek reg? So vandag gaan ek vir jou verduidelik wat presies gaan hierdie alles oor en wat presies gaan hierdie alles oor. So if you'd like to know, then stick around, want ja, hier gaan ons. Nou, in die eerste plek, Legacy Builders program, nee, hierdie wat jy hierso sien, is nie net 'n digital marketing course nie. Jy gaan nie net en jy gaan digital marketing skills leer nie. Okay? Jy gaan nie net multiple income streams kry nie. Okay? Dit gaan nie net oor multiple income streams nie. Dit gaan nie net oor automated training nie. Dit gaan nie net oor, dis nie net another course to sell another course nie of in just another course out there nie. Ek gaan vir jou presies verduidelik nou vandag wat dit is, want ek het baie sulke slideshows gemaak. So julle gaan mooi verduidelik word. En soos ek gesê het ook, dit is ook nie net make money online content nie. Okay, as jy gedink het dit is wat dit is, jy's 1000% verkeerd. En as enigiemand vir jou anders te vertel, dan gaan ek vandag vir jou die teendeel bewys. Okay, so as dit iets is waarin jy belangstel of jy het al gehoor van Legacy Builders Program en sulke goed, dan maak seker jy follow my, want ek gaan vir jou presies ook sê hoe dit werk elke keer. Maak asseblief ook seker jy gaan subscribe op my YouTube channel, want daar gaan ek baie meer active wees as op TikTok right now en ek wil daar ook baie graag live gaan eventually. Okay, so. Nou, gewone kursusse, nê? Nee, kursusse, dis 'n system. Okay? So kursusse gee vir jou, ja, hier sê, ekskuus. Kursusse gee vir jou information. Okay? Met ander woorde, jy leer dit en jy pas dit toe. Nou die Legacy Builders program gee infrastructure. Nou dis is 'n hele ekosisteem op sy eie, 'n hele een. En dit is wat hierdie hele ding so heeltemal anders maak, want dit is nie net 'n program to sell a program nie, dit is actually a real legit online business model. Al verskil is everything is klaar vir jou gedoen. Okay. Raak julle al excited hieroor? Ek doen. Want die beste kom nog. Okay, goed. Ek moet net gou-gou hier op my papiertjies ook kyk. Okay, so soos ek sê, Legacy Builders Program is 'n ekosisteem. Okay? Nou, dis 'n system, want dit is nie net random tactics nie, dis nie net 'n trend nie, dis nie van hype nie, dit is actually a structured path. Okay? Nou kom ek gaan gou-gou vir jou verduidelik wat ek bedoel met 'n structured path. Okay. So, jou content wat jy dan nou create, obviously leer hulle jou dit alles. So jy hoef nie 'n master in content creation te wees nie. Jy word dit alles geleer actually. En dit alles met 'n eenmalige bedrag. Dit is die beste vir my van alles. Okay, so die hele ekosisteem werk so. Dis content, want dan jou content word dan na jou e-mails toe gestuur wat jou automated system is. En daar neem jou automations dan nou obviously oor. Okay? En jou automations, die lekker ding van automations is dit hardloop letterlik 24 uur, 7 dae week, 365 dae van die jaar. En ek het dit net een keer gedoen. Ek het een keer my inligting ingesit. Ek het dit een keer geactivate en alles was net een keer gedoen in Augustus 2024, julle ouens. Okay. Ja, elke jaar gaan ek net en ek gaan change die jaar se datums en sulke goed op die e-mails, maar actually was dit net een keer gedoen en die automations elke keer gaan deur na die offer toe en die introduction toe en al daai lekker dinge en dit bring dan jou sale in wat 100% wins na jou sak toe bring. Okay? Met ander woorde, maak nie saak watse een van die vier programme jy het nie, jy maak elke keer 'n 100% wins. Jy maak 'n $100, $300, $600, $900 met een kliënt. Okay, kom ons gaan aan. So, soos ek sê, it's a business model. Okay? Dit is actually regtig wat dit is. As jy nog altyd jou eie besigheid wou gehad het, dan letterlik hierdie is jou eerste stap, want ek wat gedroom het as 'n kind van kleins af hoe om my eie besigheid te begin, hoe om nie vir 'n baas te hoef te werk nie en al daai lekker dinge, het ek nooit net geweet, so ek moes maar deur die 9 to 5 cycle gaan en ek moes maar daar werk en daai experience opbou, want ek het nie die kennis om online besigheid te begin nie. Ek het nie eers, never mind online, ek het nie die kennis gehad om my eie besigheid te begin nie, want wat begin ek? Waar begin ek? Jy weet, dit was my struggle. So die Legacy Builders program is a business model. Dit is nie net digital marketing of a course to sell another course nie. Dis 'n actual business model. Not just learning how to market. Jy leer nie net hoe om te bemark nie, maar jy leer actually hoe om te bou vir jouself. Dit is die lekker deel. Ek werk vir niemand. Ek maak vir niemand anders geld as vir my nie. Jy weet, ek het uiteindelik 'n manier gekry om my eie besigheid te hê by myself. Maar dan ook wat ons later by die live uitkom, is jy is nie in besigheid by jouself nie. Jy weet, ek kan enige tyd, ek kan selfs nou op die community ingaan en daar gaan kyk en vrae vra en ek sal mense kry wat my kan antwoord. Ek sal mense kry wat my kan lei na 'n volgende stap toe. Al daai lekker dinge. So al daai goed is wat hierdie soos 'n ekosisteem maak. Dit is nie net 'n kos nie. Okay. Verstaan, is almal nog by met my? Okay, kom ons kyk net gou-gou daai ene. Nee. Hoekom is my goed so de mekaar hou? En ek het dit so mooi uitgesort. Ja, it's a business model. But dit wys jou nie net wat het ek gesê? Laat ek net gou-gou terug gaan na daai toe. Ekskuus. Dit leer jou nie net hoe om te maak dit nie, maar hoe om te bou. Okay. So ja, daai is papiertjie 1. Kom ons sit hom net een kant, want anders gaan ek baie die mekaar raak, want hier so is soos baie. Okay. En ek het baie moeite ingesit in hierdie live, want ek wil eintlik hê mense moet begin verstaan wat dit actually is. Jy weet, daar's so baie mense daar buite wat dink dit is maar net nog 'n ding of it's actually much more powerful. Val ek oor my woorde. Much more powerful as wat mense actually dink hierso. Jy weet, my drome, my childhood dreams het uiteindelik waar geword met hierdie ding. Okay, so it's not just what you focus on. Kom ons gaan kyk of dit dene is. Ja. Nee, dit is nie die ene nie, sorry. Ook nie die ene nie. Ag, julle ouens, ek weet nou nie. It's not just what to focus on, maar dit is actually, ag, it's not just how hope this works, jy weet. Hierdie ding is al vir duisende mense bewys dat dit werk en letterlik almal gebruik dieselfde system. So, if it's working for 1,000 others, why can't it work for you? En dit is presies die mindset waarmee ek ingegaan het. Okay, ja, dit het my lank gevat, maar ek het klein begin en ek het nog steeds disbelief gehad in hierdie program totdat ek eventually gesien het met my eie oë, hoor hierso, it's actually fucking real. Anyway. Dit is Het ek hierdie al gesê? It's mentorship and environment. Ish. Jy weet, op die foon, nê, maak dit so moeiliker eintlik. Ek wens ek kon dit op 'n actual slideshow ding gedoen het vir julle. Want dit sou nog beter gewees het. Is infrastructure, how to build. Okay, so dit leer jou how to build attraction marketing. Okay, kom ons gaan nou maar daar weer aan. Vir die van julle wat die replay op YouTube kyk, jy kon maar net gefast forward het tot hier weer. Anyway, ek is lekker simpel vandag. So dit leer jou hoe om te bou attraction marketing. Okay, dit leer jou attraction marketing dat jy nie hoef uit te gaan na mense toe nie, jy hoef nie te DM nie, jy hoef nie in phone calls te gaan nie, jy hoef niemand te beg nie. Leer jou automated follow-up. Met ander woorde, jy hoef nie die werk eers te doen nie, die automated masjien hardloop vir jou. E-mail assets, met ander woorde e-mail, soos ek net nou gesê het, email equals income. Dit is waar jou sales actually happen, is in jou e-mail address. En sodra iemand in jou e-mail address is, dan dit is waar jy actually die connection regtig begin bou, want daar begin jy hulle frustrasies leer ken, jy gaan hulle struggles leer ken en hulle gaan jou leer ken, jy weet. Dan ook long-term income, met ander woorde, daarso is mense op. Michelle het nou die dag gepraat van daar's 'n ou op haar e-mail list gewees wat al na 3 jaar, eers na 3 jaar toe koop hy eers. So dit beteken nie jy gaan iemand in jou e-mail list kry nou dadelik en jy gaan dadelik jou eerste sale maak nie. Partykeer vat dit lank, partykeer is dit vinnig, ja, sure. Maar partykeer vat dit 'n proses. Iemand moet eers begin gemaklik raak met jou en dit is waar die e-mail automated system en sequence help. Jy weet, sodat jy nie hoef, "Oh, shit, ek het nooit gedoen dit vandag nie," of hy hardloop in die background. Ek dink nie eers meer daaraan nie, julle ouens. Dit is 2 jaar terug het ek dit ingesit. Ek dink nie eers meer aan wat se e-mail moet uitgaan en sulke goed nie. Ek doen net my weekly newsletters en dit is basically al wat ek doen in dit. En dan jaarliks change ek hierna ag die jaartal en sulke goed op net. So dis eintlik basically al. En dan hulle leer jou ook hoe om social media te monetize. Julle gaan nou agterkom ook ek gaan baie minder op TikTok wees, veral met TikTok se algorithms wat so haywire begin gaan en sy crap wat nou inkom en alles word net geblok for no reason. So ek beweeg nou baie meer oor na YouTube toe. So julle gaan nou baie meer van my op YouTube ook begin sien. So gaan subscribe na my YouTube toe ook. Maar daarop gaan hulle leer jou actually, en dit is ook wat ek nou excited is om te begin leer, want ek het nog nie regtig daarin geraak nie. Ek moet eerlik wees, want ek was nog in die beginstadium van hoe om dit onder die knie te kry, jy weet. So ek het nog nie begin raak aan daai nie, maar hulle leer jou letterlik hoe om jou social media te monetize en dit geld vir YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, al die platforms wat jy kan geld voor kry en wat jy al gehoor het mense sê jy kan geld voor kry, dan letterlik dit is die stappe wat hulle gevolg het. En sy het al gewys ook, sy maak op een van haar channels maak sy 'n $8000 income. Ek meen, en al wat sy doen is sy gaan vat video's wat sy op TikTok sit en sy laat dit op YouTube. That's all. Dit is so flippend maklik soos val uit 'n boom. Ek wens net meer mense kan dit begin begryp. Jy weet, want daar's selfs mense in ons community, ek lieg nie nou vir julle nie. Daar's selfs mense in ons community wat nou nog steeds actually nie 'n cooking clue het wat hulle eers doen daar nie. Okay, maar dis 'n storie vir 'n ander dag. Anyway, so ja, it is a mentorship environment. Dit is wat ek nou ook wou gesê het. Nie 'n business model nie, mentorship environment. Ja. So jy's nooit, letterlik nooit alleen nie. Jy sien daai mense, dit is maar nie eers 'n fraksie van hoeveel mense tot jou beskikking is nie, want ek meen, daarso was 197 mense nou online toe ek die community members gaan trek het, toe ek julle wou gewys het. So ek dink die minste was al 50 something online. So daar's elke keer ten minste iemand online wat jou kan help met 'n ding of wat jy kan uitreach na toe en sê, "Hoorie so, ek is stuck met die, wat se raad het jy?" of "Hoe het jy dit reg gekry?" of sulke goed, jy weet. So en wat nog beter is, nou dat ek dit sien ook, jy kry letterlik soos weekly live support. Elke liewe week, twee keer 'n week is daar tech support, een keer 'n week is daar 'n mentoring Zoom call vir Legacy Builders program en dan partykeer is daar nog soos mentoring Zoom calls ook wat hulle guest speakers inbring wat actually soos experts in die topic is. En jy betaal niks ekstra vir dit nie. Jy weet, dit is waar die lekker ding ook inkom. Is jy betaal net een keer en jy betaal nooit weer nie. Al hierdie goed wat hulle ekstra inbring, is tot jou beskikking vir free mahala. Okay. Jy kry real-time clarity. Met ander woorde, jy kan nou, soos ek gesê het, ek kan nou in die community inpop, 'n vraag vra en 20 minute later het ek ten minste 2 of 3 antwoorde al klaar. Jy weet, dit is hoekom dit nie alleen besigheid is nie, maar tog jou eie besigheid. Maak dit sin ooit? Of verduidelik ek soos my hol? Anyway, laat ons nou maar aangaan. O ja, dit ook nog. Jy kry letterlik soos vir 90 dae elke keer op 'n slag. Ons het verskillende 90 day runs. Ons is nou besig met 'n New Freedom Formula 90 day run wat ek dink ons trek op tyd 27, 28 daar rond. Maar al die replays is beskikbaar. So ek meen, ek het bietjie agter geraak, veral met die krag wat af was en die load shedding en die reën wat alles kom belemmer het en al daai lekker dinge. So nou is ek besig om die replays net op te vang. So die replays is ook altyd daar beskikbaar. Ek het nie 'n worry oor dit nie. Jy weet dat ek iets gemis het of dit bly altyd konstant daarin en dit bly groei. Soos hulle sê, once it's on the internet, it's always on the internet. Anyway. Jy kry daily of jy kry feedback en support, jy's nooit alleen nie, soos ek sê. Daily accountability en mentoring calls every single week. Soos ek net nog gesê het, die Legacy Builders program se Zoom calls is elke liewe Maandag en daarin eventually dan breek ons uit in kleiner groepies, discussion groups. En dan is daar letterlik soos mense wat partykeer met dieselfde probleem sit as jy en dan gee hulle vir jou 'n ander insig wat jy gedink het, hoorie, wow, hoekom het ek nooit daaraan gedink nie? Dit is soos mind-blowing stuff hierdie. Maar jy moet eers met ander mense kan interact voor jy daai realization kan kry, jy weet. Okay, so ah, dit is ons volgende een darm. It's a structure for 90 days execution. Met ander woorde, soos ek nou sê, sy gee elke liewe dag, die creator van die program is elke liewe dag. En sy is elke dag online, maar vir 90 dae at a time plaas sy elke dag vir jou content wat jou kan help oor 'n issue, 'n marketing issue of wat jou meer verduidelik oor hoe die automated system werk of sulke tipe goed. Plus sy gee vir jou 'n action step. So 'n worksheet ook partykeer, nie altyd nie, maar partykeer. En dan daai help jou actually groei, want ek het daai al gebruik om ander besighede van my ook online te kon help groei. So dit gaan nie net die hele tyd oor Legacy Builders Program, Legacy Builders Program nie. Ja, dit is die main ding, want hy kom met master resale rights, wat beteken jy maak 100% wins. So wie gaan nie dit wil promote nie? Wie gaan nie wil hê ander mense moet ook deel hiervan kry nie? Dit is hoekom dit so volop is ook deesdae, actually. Hier kort van my groet. O nee, hier is dit. Okay, ja, hier is dit. Sharp, ons is weer by. So, dit is nie "Hope this works" nie, maar what to focus on, how to execute, how to track data, how to refine, how to clear your message, how to create hooks, al daai lekker dinge. Okay? Dis nie net van "Hope this works" nie. Daar word actually vir jou stap vir stap verduidelik presies wat jy kan doen, wat jy moet doen, hoe om dit te doen en hoe om dit te execute. Goed. En dit is wat dit die mees powerfulste maak. Want sonder community, ek het al goeders ook getry online. Drop daar in die comments wie van julle het al goed getry online wat jy alleen getry het en dan eventually dan word jy so gefrustrated en gedrained out dat jy nie weet wat se kant om mee te gaan nie. Dit voel asof jy in 'n hoek gedruk word. Is ek net die enigste een of wie van julle het al so gevoel? Sit net vir my ja in die comments, net ja. Okay. Okay. So, still with me? Ja, ek lees van my papiertjies af vandag, want dit is baie. En ek het probeer om dit in 'n hele structure te doen, maar ek weet nie hoekom nie, ek nou so rond nie. So ons try maar bybly, okay. Because that was just the tip of the iceberg, okay? Dit is letterlik net die tip hierdie. Ons gaan nou dieper indelf in die actual infrastructure van die Legacy Builders program. So nou gaan jy actually weet hoe jy dit gaan regkry om tot daar te kan kom. So as jy nou nog join, well done, stick around, want hier gaan ons. Nou moet ek eers weer my slides soek, sorry julle. Sien, hy gooi dit so te mekaar. Ai. Okay, so die actual infrastructure van die Legacy Builders program, soos jy daar kan sien. Die heel eerste gedeelte is dis 'n e-learning program. Nou, as jy al 'n e-learning program gedoen het, dan weet jy jy kan dit op jou eie tyd doen, op jou eie pas doen, jy kan dit op whatever, jy kan play, pause, whatever the case might be, rewind, al daai lekker dinge. So e-learning programs werk deesdae, veral toe COVID getref het. En alles het e-learning gegaan. So dit is 'n educational program. Maar jy leer nie net hoe om die Legacy Builders program te herverkoop nie. Jy leer actually hoe om jouself te position, hoe om jou messaging reg te kry, hoe om authority te toon. Jy weet, daar so is soveel goed wat mense nie eers aan dink eintlik nie, wat actually super belangrik is. Jou hele body language speel ook 'n rol hierso. Okay? Jy leer hoe om met systems te werk. Jy leer hoe om data tracking te doen. Met ander woorde, jy maak nie meer besluite uit 'n emotional point of view nie. Jy actually maak nou besluite uit 'n data ding uit. Jy sien wat werk en wat werk nie. En dan as jy sien dit werk nie, dan weet jy hoe om dit te verbeter. Okay. Jy kom uit 'n CEO mindset. Want ek meen, baie van ons daar buite het maar nog steeds daai 9 to 5 mindset, jy weet. So ons almal dink nog steeds van as ek die 2 ure gaan werk, dan gaan ek moet daai geld kry, of as ek, hoe die hel kry ek dit reg om in 2 uur, kom ons vat nou die 2 ure ding byvoorbeeld. Hoe die hel kry ek dit reg om in 2 ure my werk klaar te kry as ek al klaar 40 ure 'n week werk? Ek het skaars tyd vir my familie, ek het skaars tyd vir dit, ek het skaars tyd vir dat. Daai is alles goed wat jy jouself keer mee. Okay, want daar word vir jou geleer hoe om met systems te werk, hoe om marketing te doen, hoe om die mense na jou toe te lok sonder dat jy hoef uit te gaan na hulle toe. Okay. Dan die volgende ding wat ons het. Ek net 'n slukkie koffie vat. Is automation. Ja, dit leer jou automation. Ja, al jou goed hardloop op automation. Jy hoef nie regtig baie werk in te sit nie, want meeste van die goed is copy and paste. En jy kry letterlik al jou werk klaar in 2 ure van die dag, want jou automated system hardloop die res van die tyd en hy doen eintlik die training en die opleiding en die verduideliking en al daai goeders. Maar saam met dit word jy nie net automation geleer nie, jy kry ook 'n capture page klaar vir jou gedoen. Jy kry 'n sales funnel klaar vir jou gedoen. Jy kry 'n automated sales sequence klaar vir jou gedoen. Jy plug letterlik net jou eie inligting in. En jy kry 'n hele sales proses. En die beste van alles, soos jy daar kan sien, is it's already done for you. Skalk Burger. Jy is 'n absolute vark, Skalk Burger. Ek weet nie waar jou ma jou uitgekrap het nie. Sorry se gat, my skat, jy's klaar geblok. So ja, dit is eintlik wat ek wou sê, is met al daai Gaan jy letterlik, jy kry jou capture page, jy kry jou funnel, jy kry jou automated email sequence en jy kry jou sales proses. Wat beteken jy hoef dan nie 100 000 keer 'n dag, jy hoef nie eers een keer nie te DM die hele dag nie, jy hoef nie agter mense aan te chase nie. Jy hoef nie elke liewe week van zero af te begin nie, want jou automated sales process hardloop nog steeds elke liewe dag, jy weet. So dit is wat automations actually doen. Automations build leverage. Okay. Maklik. Dit is hoe jy dit kan regkry om net jou werk in 2 ure 'n dag klaar te kry. Dit is hoe mense dit kan regkry om langs die swembad te sit en geld te maak of hulle naels te doen langs hulle mans en geld te maak of uit te gaan shopping doen en geld te maak of saam met familie te braai en 'n geld te maak of op vakansie te wees en geld te maak. So dit is actually regtig hoe dit moontlik is. Is alles deur 'n automated sales funnel. Guy. So dan wil ek net ook gou-gou vinnig sê, comment 2 hours if this can help you. As jy dink hierdie kan jou help dalk, ons is nog nie klaar nie, ons het nog so 'n paartjies om te gaan, maar as jy dink dalk hierdie kan jou help, dan sit vir my 2 in die 2 ure in die comments, dan weet ek waar gaan ons heen met hierdie en wat om te kyk voor. Okay. Dan die derde ding is attraction marketing. Nou ek het nou-nou ook gesê van attraction marketing. Wat the hell is attraction marketing? Attraction marketing is actually presies dit wat dit sê. Jy attract jou customers na jou toe. Jy lok hulle na jou toe sodat ek nie hoef uit te gaan na hulle toe nie of jy nie hoef uit te gaan na hulle toe nie. Okay? Jy hoef nie te DM nie, jy hoef nie op die foon te klim nie, jy hoef nie mense te bel nie, jy hoef nie vriende en familie te bother nie, jy hoef regtig niks van daai aard te doen nie. Ek gee nie eers my nommer uit vir mense nie. Mense ken nie my nommer eers nie. Ek werk net op my e-mails. En daardeur ook kan ek presies weet dat alles legit hardloop, want dit is met my domein geconnect en ek betaal vir daai domein, so dit kom na my toe. Dit gaan na niemand anders toe nie. So ja. You learn to create content. Okay. You learn to create content that builds trust. Met ander woorde, jy speak to people, not products. Okay? En jy position yourself as authority. Met ander woorde, jy's nie 'n expert nie, maar jy weet so 'n bietjie min of meer van wat jy praat. Hierdie mense wat net alles gaan comment, "O, oh, dis 'n scam," of jy het alweer vir die geval of jy het alweer vir daai geval of jy het alweer daai of die of wat wat wat, maar hulle het nie 'n fucking clue wat aangaan nie. Nou daai mense moet eintlik hierdie live gesien het, want hulle moes eintlik bietjie meer geleer het, jy weet. Anyway. So ja, dis nie cold outreach nie, dit is letterlik warm positioning. En wat dit beteken, is jou e-mails doen al jou harde werk vir jou. Okay. So, dan volgende, gepraat van e-mails. Wat is er gou? 4. Daar's 4. Gepraat van e-mails, is 'n e-mail system. Okay? Dit is 'n complete system. Dit is nie net 'n ding nie. So die e-mail system, emails build trust in relatability, in relationship, in repetition. En die ding is, email equals income. Dit het ek vroeër in die live ook gesê. Email equals income. So jy maak eintlik deur jou e-mail lys maak jy jou geld. Okay. Dit is hoe mense soos Amazon en Temu en Shein en wat is nog daai online plekke? Noem daar nog 'n paar. Kom, julle is mos almal so slim. Noem nog 'n paar online plekke wat so werk. Hulle stuur gereeld e-mails uit sodat hulle hulle specials kan bewy. Makro. Makro, ek kry gereeld e-mails van Makro af. Clicks, Dis-Chem, al daai plekke. Jy weet? So dit is actually waar jou geld lê en jy kry dit alles. Make sense? Kom en daar as dit sin maak. As dit nie sin maak nie, vra jou vraag, dan kan ek dit gou-gou antwoord. Voor ons aangaan, want daar's nog twee om te gaan en dan is ons klaar vir vandag. OK, so lyk my almal is nog met my. Goed. 5. O ja. 5 sê live support in community. Ooh, daai een is 'n bietjie kak. Live support in community. Okay, nou in die eerste plek. Jy, soos ek in die begin ook gesê het, jy's in besigheid vir jouself, maar jy's nie in besigheid by jouself nie. Nou wat beteken dit? Jy maak letterlik al die geld. Dis jou besigheid, jy werk onder niemand nie. Dis jou brand, dis jou bankrekening, dis jou produkte, letterlik, dis jou produkte. Maar jy's nooit alleen nie. As jy vashak met iets, dan letterlik dan gaan jy in die community in waar daar al, ek het dit nou-nou net geneem voor die live, so hierdie is super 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 vars. 59.3 thousand people. Weet jy hoe baie is 59.3 thousand? Daar kan jy sommer gesien het hoeveel was online ook. So dit was 168 wat online was net voor my live. En dit is hoeveel mense elke keer online is, of nie elke keer nie, maar hoeveel mense daar online is wat jy voor 'n vraag kan vra of wat jy kan uitreach na toe en sê, "Hoorie so, ek stuck met hierdie, kan jy my help?" of "Hoorie so, hoe doen ek hierdie?" of "Hoorie so, hoe het jy die reg gekry?" of jy weet, so daar's altyd hierdie community wat buzz en ek meen 59,000 people en daar's 160 hoeveel ever, ek kan nie nou daar sien nie, 3 of 8 is daar online gewees at one specific time. En ek meen, ek kan vir julle nog sulke screenshots wys waar daar mense soos, en is nooit onder 100 mense nie. So jy het altyd soos oor die 100 mense tot jou beskikking met wie jy kan praat of na wie jy kan jy uitreik of hulp vra of raad vra of 'n vraag vra of jy weet, daar's altyd iemand. Daily Pay with Arthur liked your live. Baie dankie, Daily Pay with Arthur. Appreciate the like. Dan ook die belangrikste ding wat ek ook geleer het met hierdie hele ding is isolation. As jy jouself gaan alleen hou en jy dink jy gaan dit alleen kan regkry, ek moet vir jou sê uit experience uit, you're not going to. Want jy het nie daai, as jy op die een oggend opstaan en jy voel, "Oh, ja, ek is nie eintlik lus vir werk vandag nie. Ek is eintlik net lus om games te speel of net die huis skoon te maak of om whatever the case might be." Dan gaan jy nooit daai dryf kry nie en dan gaan jy weer eventually in daai gemaksone begin inval. Dit is hoekom in die community, as ek daai gevoel kry, dan letterlik dan gaan ek in die community in, ek gaan kyk op 'n paar wins van hoeveel mense het nou weer wat gewen of nie gewen nie, reg gekry en geld gemaak en hoeveel hulle dit gedoen het en hoe hulle dit gedoen het, want hulle sê tot vir jou, "Ek het by die swembad gesit op 'n lazy Sunday," of "Ek was besig om dinner te hê saam met my familie," of "Ek was uit op 'n shopping spree," of besig om bills te betaal, toe kry ek geld." Ek meen, hoe lekker is dit? Jy is besig om bills te betaal. Meeste mense dread vir bills. Ek meen, ek het ook gedread vir bills, veral toe ek my werk verloor. Ek was skytbang vir 'n rekening. Skytbang. You can't believe it. Ek het bietjies bietjies in my broek gepoef as ek gesien het hier kom 'n rekening. Want in die eerste plek, ek het nie geld nie. In die tweede plek, ek het nie inkomste nie. So wat die hel gaan ek doen? En daar het ek in 'n jaar, minder as 'n jaar, ek dink dit was 11 maande, 100% debt free. 100%. Ek meen, ek het nie eers meer rekeninge wat hier na toe kom nie. So ja. So jy bedel. Nee, Cassie, jou girl. Ek is besig om jou te leer as jy gejoin het van die begin af. En as jy nou net gejoin het, dan maak seker van jou feite voor jy sulke kak kwytraak, want ek blok jou ook. Ek bedel fokol. Ek het jou nie eers gevra om hier te wees nie, so jy kan net sowel van my live afklim ook. Ek sal wag. So ja, dit is eintlik wat ek wou gesê het, is What? Comment if you've ever tried an online opportunity. En jy gaan sien ek het daarso 'n post ook gedoen. 'n Online opportunity before wat letterlik net nie vir jou uitgewerk het nie of wat turned out to be fake of hulle het nog meer geld gesoek of whatever the case might be. Wat het daar gebeur? Vertel my bietjie. Drop daar in die comments wat het daar gebeur, want jy gaan sien ook nou in my vorige post wat ek gedoen het nou net voor my live, het ek 'n post gedoen waar ek gesê het ek moes in 2022 het ek geval vir so 'n ding en ek is eintlik baie spyt ek het nie toe al op hierdie program afgekom nie, want as ek dit geweet het daai tyd al, was my lewe vandag baie anders. So ja, ek het ook al geval vir scams of hulle soek nog meer geld uit jou uit elke maand of week of hulle verdwyn net ewe skielik van die net af en daar's geen spoor om hulle op te vang nie. So ja. 2 3 6. Okay. En dan laaste papiertjie is, ons is eintlik by die laaste een, die resell rights. Okay. So, wat beteken die resell rights? Met ander woorde, jy het hierdie produk wat jy aanbied, 'n digitale produk, don't get me wrong, 'n digitale produk. Nou, as ek ooit in my lewe moet kies, dan sal ek weer vir 'n digitale produk gaan, want die lekker ding van dit is, jy create hom letterlik een keer en jy kan hom herverkoop, herverkoop, herverkoop uit daai een keer se create uit. Okay, so jy hoef nie elke keer 'n nuwe produk te create of nuwe stok aan te koop nie. Nou, hierdie program kom ook met master resell rights. Wat beteken jy koop daai e-learning program aan wat jy nou al hierdie skills geleer het wat ek jou vroeër vertel het van 1 tot 6 nou. As jy dalk die stappe gemis het, my replay gaan elke Vrydag na die live gaan hy uit op YouTube, so gemaak seker jy subscribe op my YouTube channel ook om hierdie replay volgende Vrydag nie te mis nie. Want hy is letterlik gold werd. Okay. Maar ja. So dit is letterlik waar die hele ball game change is, by resell rights. Want jy koop die program, die e-learning program. Jy leer die skills wat jy moet leer en jy gaan deur die proses en dan kry jy die kans om daai selfde e-learning program wat jy gebruik het om mee te leer en om mee te bou en om meer freedom te create en om mee escape van die 9 to 5 en om mee saam met jou familie tyd te spandeer, meer lewe actually te begin geniet. Kry jy nou die reg tot om daai program weer te verkoop as 'n produk wat jy self gecreate het. Okay, you catch what I'm saying? So jy het nie eintlik hierdie produk gecreate nie. Maar jy verkoop dit asof jy het. So dit is hoe hulle dit reg kry om 'n 100% wins te maak. 100% wins. Want hy kom uit met master resell rights. Jy deel nie jou geld nie. Jy gee nie 'n bietjie vir die company van dit nie. Jy maak al die geld vir jouself. Oepsie. So die hele ball game changes, want dit is nie net meer 'n skill nou wat jy leer nie. Jy weet, dit is actually owning an asset. Iets wat jy besit asof dit joune is. Want actually dit is joune. Jy weet, jy het dit net nie gemaak nie. Jy het agteroor gesit, iemand anders het dit gemaak en jy kan dit net gaan verkoop as 'n produk op jou webwerf. Dit is ook hoekom hulle, die hele ding is klaar done for you. Jy plug letterlik net jou info in. Okay. You're not just a student anymore. Jy's nie net meer 'n learner wat al hierdie skills moet leer en nou maar hoop daar gaan iets gebeur nie. Dit is hoekom dit 'n learn and earn model ook is. Want terwyl jy leer en jy kry die action steps en jy kry die daaglikse tips en jy kry al hierdie goed, extra bonuses, kan jy ook geld maak uit dit uit. En dit is waar die hele identity shift happen. Okay. Comment yes as dit sin maak. Maak dit sin? Praat ek deurmekaar? Is julle deurmekaar? Okay. Lyk my ek doen. Okay, so dit is nie information. Wat is die ene nou? Dit is 4, 5, 6. Okay. So dit is nie information wat inspire nie, dit is infrastructure. Nee, dit is nie infrastructure nie. Ag, information. Dis oor ek het so deurmekaar geskryf het. Kyk daar. O, jy kan nie eers sien nie. Maar anyway, dis nie net about information nie. Okay? Information naderhand overload. Daddy Pay with Arthur, jy praat waar. Dankie, chom, I know. Ek praat van experience. It's infrastructure. Dit is soos wat ons nou-nou ook gesê het hierso, nê. Nee. Kom ons gaan net gou-gou terug na dit toe. Is dit nou die een? Okay, is nie net information nie, but it's infrastructure. Infrastructure. Dit is 'n hele stelsel. 'n Hele, letterlik 'n hele business in a box klaar vir jou gedoen. Jy plak jou eie information en daar gaan jy. Okay. It's a full business model, only it's done for you. Alles is al klaar vir jou gedoen. You don't need to build from zero every week. Dit is ook waar die lekker ding inkom. Is jy hoef nie elke keer van scratch af te bou nie. Want jou automated system hardloop nog steeds en jou content werk ook nog steeds die hele tyd vir jou. So dit is op daai powerful never ending loop wat heeltyd gaan, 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 gaan en so gaan jou e-mailadres, ag, jou e-mails wat inkom en so werk jou automated system en so werk alles saam in hierdie hele ekosisteem wat vir jou gebou is. Maklik genoeg. Geautomatiseerde besigheid, net soos jy daar sê. Dit is letterlik en dit is hoe mense dit regkry om net 2 ure te kan werk. Of party van ons kry dit reg om 'n uur en 'n half klaar te kry in ons werk partykeer. Maar as jy kan copy en paste, dan kan jy letterlik dit doen. That's the tea. Okay. So dit is dit. Dit is my live vir vandag. Baie dankie dat julle gejoin het. As jy nog vrae het of as jy meer inligting wil hê, maak seker jy follow my, maak ook seker jy subscribe na my YouTube channel, want ek gaan baie meer active op YouTube wees van nou af. Omdat TikTok deur al hierdie changes en goeders gaan en mense se goed blok en al daai lekker dinge, so gaan maak seker jy follow my, gaan maak seker jy kry die blueprint op my website, die link is in my bio. Jy sal dit definitief daar kan kry. Kom ons net uit die pad uit gepad. So ja. Dit is fluitvlees van my kant af. As jy nog vrae het, is dit nou die kans om te praat dat ek jou kan antwoord. En dan my laaste thought wat ek net wil los by julle vandag is die Legacy Builders program in short is a fully structured, done for you online business model that teaches beginners how to build automated income using free marketing methods, social media, and email, with live mentorship and community support. Dit is die hele crux van die storie van wat is Legacy Builders program. Daily Pay with Arthur, lekker naweek vir jou ook. Stay safe out there. En ja, it's Friday the 13th, né? Nee? So wees maar veilig. Maar ja, dit is actually al wat ek wil sê oor die Legacy Builders program. Ek dink ek gaan nog 'n video maak waar ek dit beter gaan doen en shap, my maat. En dan sal ek dit op YouTube gaan sit as 'n tutorial. So dan sal ek goed beter hê en dit sal ook beter vloei en al daai lekker dinge, maar hierdie live gaan ook beskikbaar wees volgende Vrydag op YouTube. So maak seker jy kyk dit as jy iets gemis het. Maak seker jy follow my, maak seker jy gaan na die link in my bio toe. Daar gaan jy die blueprint kry en al die inligting, as ook die Legacy Builders program, die volle een met sy vier income streams. So ja. As jy nog enige vrae het na die live en jy dink aan, "Ag, oh, shit, ek moes hom eintlik dit gevra het." Asseblief moenie skaam wees om my te e-mail nie. Ek antwoord my e-mails persoonlik. So ja. Dit is dan al van my kant af. Ek sê vir julle almal baie dankie en dan sien ek julle volgende Vrydag weer hier op TikTok. Ek weet nog nie of ek dit gaan los en of ek nog gaan aanhou met die Vrydag lives ding nie, want TikTok is net so vol strooi deesdae, maar ja, ons sal maar nog sien wat die toekoms inhou. Maar vir nou gaan ek definitief nog live wees tot ten minste die einde van Maart. So maak seker jy join my volgende Vrydag weer hier op TikTok live 3 uur wanneer ons praat oor online business en hoe beginners dit regkry. If I can do it, anyone can. Lekker naweek, ouens. See you again.